Ons nou hier by Wolwehok in die Paarl en dit is nou offisieel ons eerste campsite review. So, ek gaan julle nou gou 'n bietjie wys hoe Wolwehok se campsites lyk. Hier is ons nou by campsite 1 and 2. So hy's lekker gelyk. Daar's sy braai en hy het ook 'n paadjie wat afstap na die rivier toe. Die rivier is vol op die oomblik van 2 weke terug se baie water, baie storms. Dis eintlik flippin nice om die water so te hoor en te sien. Dis 'n baie cool paadjie wat jy afstap. Die water loop lekker. Laas toe ons hier was, was hier net poele wat 'n mens in kon sit. Nou loop hy. So, ons is eers terug. So campsite 1 is lekker op die punt. En okay, nou loop ons sommer hier by campsite 2 in. Hy is ook redelik level. En tussen campsite 1 en 4 is daar hierdie dividers. En dan kyk ons gou, hier is ons by campsite number 3. Hulle het almal elkeen 'n lekker braai. Daar's twee se braai. En ons het besluit, ons is nou heel eerste hier vandag, dat ons vat sommer campsite number 4. En is nog lekker vroeg. Ons het lekker vroeg hier aangekom. En ons campsite number 1 is baie nice. Ons sit nou hierso op die water. Laas kon jy nie eers die water hoor nie. Maar die water was so stil. Daar's ons Edward se broer Jaco van Dubai. Ons is besig met 'n camp naweek voor ons Kalahari toe gaan. Dis dat sy sticker nog op sy stoel is. Is sy sticker? 'n Rookie camper. So, okay, dis nou campsite 1 to 4. Ons gaan later die kar bietjie anders te park. Stap nou die kant toe. Ek daar bo is die badkamer, maar ek sal later daarin gaan. So kom ons check nou eers hierso. Hierdie is ook 'n nice site. Site 5. Hy is ook so lekker. Hier's baie gras hierso. Kyk, die onderste skry mos nou meer skade weer. So kyk, hy's so lekker elevated. Is ook eintlik nice. Is ook 'n lekker nice site. Hierso is site nommer 6. Hierdie ene, hy's relatief groot. Nou hy's lekker. 6 is nie is groot. Kyk, 6 is like hierdie hele spasie hierso tot, ja, hy's nogal 'n size en 'n half. En dan kry jy site 7. Hier het ons laas gestaan. Lekker, dit was ook nogal nice. Dan het jy hierso site nommer 7. Kyk, hy's ook groot. Hy's ook nogal eintlik baie groot. En dan kry jy die twee sites oor kan die pad. Dis site 9. En hier om die draai is site 10. So dis ook nogal. Hulle is ook relatief groterig. Dan het ons die badkamer. So hier is die oppasarea. Hier skottelgoed. En hier is die badkamer. Hier's drie badkamers. En elke badkamer het 'n toilet. En ons kan lig is aan. Okay, cool. Sy wasbak. Wasbak. Spieël. Genoeg hakke. 'n Lekker plek waar jy jou shampoos kan pak. Die shower. Oh, lang mense kan die shower. Kyk, hoe is daar shower head. Dan het hulle twee nuwe campsites. Wat as jy nou heeltemal op jou eie privaat wil wees. Staproete, môre wil ons gaan stap. Definitief gaan blykbaar hier in die kloof op. Is daar 'n beautiful waterval en is blykbaar baie mooi. So dit is 'n definitiewe moet. So ons gaan môre lekker gaan stap. So hier is site. Dit is site 11 11. Okay, is drie sites, nie twee nie. En site 13 hier. Ag, sorry, nee, dis site 12, die ander een langs in is, ja, 11 is daar. 12 is daar en 13 sit dan nou hier op sy punt. Ja, cool. Dis eintlik 'n mooi prentjie. Daar so. Dit is hoe die sites lyk. Like. Mooi view. Ons is 'n bietjie, klein bietjie reën, nie te ernstig nie. Maar die rivier wat so hard is, is actually amazing. Ja, sjoe, wow. Ja. In die somer is hierdie die lekkerste poele om in te sit. So dit's baie cool. Baie, baie cool. En is lekker naby in die huis. Dis maar wat nie eers wat 'n halfuur se ry nie. Ja, so dit is Wolwok. En die naweek is almal bang om te kom kamp, want hulle het gehoor is 'n bietjie reën. Reën is so min dat ons op ons eie is, lyk my, vir vanaand. En môre kom daar nog twee ander groepe in. Maar ja, so ons sal lekker stil en rustig hê. Wintertime camping moet 'n mens nie afsit nie. Die reën moet 'n mens nie afsit om te kamp nie. So yes. Kom ons kyk gou wat die manne hierso besig is om te doen. Amper lunchtyd. Julle so wat het julle te sê vir julleself? Ek nie veel nie, ons praat oor braais. Ja, ons bring ons eie braai. Wat vinnig aan mekaar slaan. En lekker ding is van die braai, hy's skoon. Die volgende dag is al regtig net as. En al wat ons dan met die as doen, is ons gooi dit maar net in hulle braai, want hulle maak mos in elk geval die braai skoon. Maar 'n grondbraai bly maar altyd die beste. Lekker. Nee, Net so. grondbraai is die beste. En jy kan lekker vanaand, is hy lekker laag om al jou knieë en jou voete lekker warm te hou. Nee, my man. Net so. Sê gou vir, staan daar nog 'n bakkie op jou? 'n Bakkie? Ja, Nee. 'n bakkie, nee. Nee, ek het nie gekyk nie. Ek was besig met video-opnames. Dit is so op my wees. Okay, vanoggend het ons nou besluit ons gaan die hike vat. Maar die rivier is 'n bietjie moeilik om te cross op die oomblik, daar die water wat so afgekom het. Maar ons het so een punt gekry. En dan is die hiking trail daar aan die oorkant. So ons begin nie heeltemal waar die hike begin nie, want ons wil met skoene stap, nie eintlik ons skoene uittrek nie. So, nou hoop ons dan vir die beste. Ja, Jaco, jy's oor. Cool. Nou sit net ek wat moet kom. Okay, ons is veilig oor die rivier. Niemand het ingeval nie. En ja, dis baie mooi paadjie hierdie. So ons gaan nou die waterval gaan soek. Kyk of ons die waterval in die kloof kan kry. Ja, ons sal ons kyk, ons het 11 uur beginne. En kyk hoe lank het ons gaan besig hou. Okay, ons het nou 'n entjie geklim. En nou kan mens al die Parel sien, my mooi Parelberg. Ja. Kyk, 'n view, enige view is maar asemrowend. Voor is Jaco, die birder. So ons kry genoeg birding breaks. Ja, kyk, Ah, wat ons gaan nou daar weer in die kloof in. Maar dis mooi. Dit is baie mooi. Daar vlieg iets daar hoewer iets. Jy gaan hom nou net mis, hy's nou oor die berg. Jackal buzz het weer op. Kan weer. Hy, o, hy het jou al gecheck. Ja. Ja, sjoe. Ons het nou redelik weg van die rivier gestap. Ja, dit ruik lekker. En ja, kyk hoe mooi raak dit nou hierso. Oh, dis al lekker warm al. Ek kry nogal eintlik al warm. Ja. Maar ons gaan nou in die koelte nou weer ingaan. Ja, Ja, Koos se kop was nie so kak idee nie. Ek dink ook so. Ek Opzip ding. Ja. Maar het is ook warm. Ek moes ook 'n kort broek aangetrek het, maar toe het ek nou nie. Maar blykbaar lyk ek soos 'n kruising tussen een of ander Jane Fonda en 80s party. Wys gou vir die mense, want daar word nou vir my gelag oor die video, oor my Die leggings en die stockings af. my Ja. So kom Jaco stap so 50 meter voor en ek so 50 meter agter. Ons ken aan nie eintlik nie. Okay, so ja, dit is maar hoe dit is. Hulle stel dit so. Die helikopter sal my raak sien. Dit is what goes up must go down party. Ooh, hier gaan ons nou af. Man, ons is mos fiks. We can do this. En die view raak al hoe mooier. En die lug is blou. Jo. Dit is maar mooi. Jo. En ons moet nou daar iewers in daai kloof moet ons nou in. Want ons gaan daai waterval soek. Ons blykbaar 'n waterval. Nou skielik van warm kry en in die son stap het ons nou skielik wat ons nou hier in die kloof is, is dit nou koeler, maar dit is eintlik lekker. En is nat. En ons het weg van die water gestap, maar ons stap nou weer bietjie nader aan die water. Maar dis mooi. Ja, die klere is so nice. Dit is 'n mooi, dis eintlik 'n nice stappie. Hy is nie te strenuous nie. Op en af, maar ja, hier is by water. Oh, check dit. Oeh, hier is dit natterig. Oh, op die plek maak mooi foto's. Okay, cool. Kyk hierdie, hier so het ons daar by 'n mooi deel uitgekom. Hier is 'n lekker groot swemgat. Wow, dis mooi. Check dit uit. Lekker swemgat in die somer. Ja, Die water gaan nog te koud wees. Ja, dis mooi. It's worth the walk. So is regtig 'n mooi paadjie. Kyk hierdie mooi mosklippe. Wow, en ek hoor die waterval. Ons is nou baie naby. Wow, dis so mooi. Hæ? Maak ek jou nat? Hæ? Hoe is dit, Jaco? Wow. Ja, hy gaan lekker. Wow, hy loop lekker. Daar is so 'n gat ding. Ek sien hom val gat. Wow. Wow. So mooi lyk daai. Oh. Wow. Ja. Ja, dit lyk so cool. Okay, so ons het die trail, dit was 'n halfuur se stap terug. En ja, uur op, halfuur terug. Lekker gestap. En ons het skaars 8000 steps gedoen. Shock. Dit is shocking. Maar ja, het was 'n baie lekker stappie gewees. Hi, ons het nou vanoggend lekker in die mis opgeslaan en om nou vir julle 'n laaste Review te gee wat ons nou eintlik dink van Wolwehoek. Sites 1 to 4 is lekker in die skaduwee vir die somer. As jy 'n bietjie son soek in die winter, is sites 5 to 13 eintlik jou beste bet. Maar whichever way is al die campsites eintlik baie lekker. Die hiking trail is 'n definite must. It is fantastic. En ons het dit so, jy kan dit in so 40 45 minutes doen. En as jy nou rustig vat, 'n uur en dis al 0.5 uur terug. So dit is baie nice geweest. Wat anderste het julle te sê van die camping? Okay, obviously in vergelyking met laas November toe ons hier was, is die riviertjie baie sterker, wat nogal nice is. So hy loop lekker, lekker om met hom te slaap. Nou, Ja. That's about it. En natuurlik is 'n bietjie stiller in die winter, wat Ah, ook lekker is. ja, maar kyk, dit is stiller in die winter. Dit is mos nou altyd lekker stil in die winter. Mense is mos nou baie bang vir kamp. Maar ja, mens moet nou nie afgesit word deur camping nie. Wanneer dis mos so hoekom 'n mens kamp. O ja, en dan die ander ding is, hier is nie krag nie, so jy moet jou eie krag hê. Hier's wel water en jy kan die water hier drink. Dit is mos 'n mineral springs. Die water is heerlik soet. En ja, die badkamers is skoon, netjies. Ja, wat meer wil jy hê? Wolwehoek sal ons beslis weer sien. Dis nou die tweede keer wat ons nou hier was. En ja, ons geniet dit actually meer en meer. Ja, soos as jy nou toe kom. So, Jaco, wat het jy te sê? Dis 'n baie aangename naweek. Dit was dit. Baie lekker gekamp. Het jy lekker gekamp? Ja, heerlik. Aangenaam geweest. Lekker gekamp, lekker geëet, Altyd. lekker gekuier. Lekker. En dan is dit. Dan is dit Floyd, Floyd, my storie is uit. over and out. Tot ons volgende camping review.